Vandag is die tweede week van ons reeks oor die Heilige Gees. Die reeks se naam is Geesdriftig. Ek dink jy moet dit net bietjie sê, jy moet net bietjie voel hoe dit voel. Geesdriftig. Geesdriftig, is dit nie 'n lekker woord nie, nê? Geesdriftig is so 'n lekker woord en dit is die naam van ons reeks oor die Heilige Gees. Ons kyk na hoe 'n lewe in die Gees lyk. 'n Lewe in die Gees lyk geesdriftig en dit kom eintlik uit 'n versie uit wat Paulus geskryf het in Romeine 12. In Romeine 12 vers 11 sê Paulus: "Moenie in julle toewyding verslap nie. Bly geesdriftig, dien die Here." En dit is so 'n lekker versie vir my. Dis een van daai versies wat vir ons 'n teiken gee om voor te leef. Ons leef vir daai ding. Ons leef sodat ons toewyding nie sal verslap nie. Ons leef om geesdriftig te bly en die Here te dien. En vanoggend gaan ons verder oor die Heilige Gees en kan ons bid soos wat ons die woord vanoggend oopmaak dat hy met ons harte sal kom praat. Kan ons bid dat hy vanoggend by elkeen van ons sal kom stil staan en in jou unieke en in spesifieke situasie sal kom inspreek en met jou sal kom ontmoet net daar waar jy is vanoggend. Ons God leef en omdat hy leef, weet ons dat hy met ons wil ontmoet. So kom ons maak ons oop toe. Ons vra vir hom om met ons te praat. Vader, ons dankie vir oggend vir die waarheid van die woord, Here. Ons dankie, Here, dat u woord waar is en dat dit kragtig is en dat dit lewend is en dat dit vryheid bring in ons lewens. En ek wil bid, Vader, soos wat ons vir oggend u woord oopmaak, Here, dat dit direk tot ons harte sal spreek in die naam van Jesus, Here. Ek dankie, Vader, dat u elkeen van ons in hierdie vertrek persoonlik en op die naam ken, Here. En ek bid, Vader, dat u vir oggend u woord vir ons sal kom lewendig maak. Ek bid, Here, dat u woord vir oggend vir ons sal oopgaan en dat dit direk tot in ons harte sal praat, Here. Direk tot waar ons vanoggend is, ons nooi u uit en ons vra dat u met elkeen van ons sal ontmoet soos wat net u kan in Jesus naam. Amen. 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 Right. Nou vanoggend soos ons wegtrek, lees ons 'n stukkie skrif oor die Heilige Gees wat vir my so mooi is. Ons lees 'n stuk skrif oor God se Gees en oor hoe Jesus beloof het dat die Heilige Gees gaan kom en daar is so baie wat 'n ou vanoggend uit hierdie een gedeeltjie kan uithaal. Maar kom ons lees dit saam. Johannes 16 van vers 7 af. Hy gaan nou op die bord wees, jy kan saam met my volg. Johannes 16 van vers 7 af sê Jesus: "Maar ek sê vir julle die waarheid. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die Trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig." En Jesus sê hier 'n baie interessante ding. Jesus praat met sy disippels. En hierdie disippels het nou vir 3 jaar, die beste 3 jaar van hulle lewens gehad. Hierdie disippels het vir die laaste 3 jaar goed beleef en goed gesien en goed ervaar wat nog nooit van tevore ervaar of gesien of beleef is nie. Van die visse en die broodjies tot die blindes, tot die lammes, tot die krepeles, tot die demone, tot die varke wat by die kraanse af hardloop. Ek meen, hierdie ouens het 'n indrukwekkende 3 jaar agter die blad. As jy nou 3 lekker jare kan aandink, as jy nou aan 3 opwindende jare kan dink, hierdie ouens het nou 3 lekker jare agter die blad. En dan kom Jesus aan die einde van hierdie 3 jare en hy sê, nou gaan ek weggaan. Maar dit is eintlik tot jou voordeel dat ek weggaan. Want as ek weggaan, dan kom die Heilige Gees en jy dink hierdie was lekker. Wag tot jy sien wat kom. Jy dink hierdie het uitgewerk. Wag tot jy die Gees in jou en altyd by jou en oor jou ervaar. Hy sê dan gaan die dinge regtig gebeur. En as ons nou so 'n bietjie in Handelinge begin inbeweeg en ons begin sien hoe lyk hierdie ouens se lewens wanneer die Gees oor hulle kom. Dis indrukwekkend. Dis groot. Die Here doen mooi goed tussen hulle, deur hulle, in hulle midde. Dis die tonge van vuur en dis die tale en die evangelie wat verkondig word aan elkeen. Handelinge 3, die lam ou wat genees word. Handelinge 4, die disippels wat saam is, die nuwe gelowiges. 3000 mense op een dag tot bekering. Dis indrukwekkende goed wat gebeur saam met die Heilige Gees. En dan Handelinge 4, saam in 'n vertrek, bid. Die Here skud daai vertrek. Hy vul hulle met sy Heilige Gees. Handelinge 5, mense dink hulle gaan vir die Gees van die Here lieg, dan val hulle net daar dood neer. Kom, ek sê vir jou die indrukwekkende dinge wat kan gebeur saam met die Heilige Gees. En Jesus sê, dit wat jy nou beleef het vir 3 jaar, was vir julle, en het was mooi, en het was oulik, en het het julle oë oopgemaak vir sekere goed, maar wag tot die Gees kom, dan begin die dinge eintlik eers. En ek is mal daaroor, as jy net so deur die hoofstukke van Handelinge lees, en jy merk net op, en jy sien net raak, wat die Gees in hulle midde kom doen het, indrukwekkende goed, mooi goed, groot goed, en dit is wat die Gees tot vandag toe nog in ons lewens wil doen.
Jesus is weg en hy het sy gees gegee en sy gees bly in ons, sy gees kom oor ons en sy gees beweeg deur ons. En hy sê, as hierdie Heilige Gees kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Van sonde, omdat hulle nie in my glo nie, en van geregtigheid, omdat ek na die Vader gaan en julle my nie meer sal sien nie, en van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel is. Nog baie dinge het ek om aan julle te sê, maar julle kan dit nie nou dra nie. Maar wanneer hy kom, die gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Is dit nie 'n beautiful belofte nie? Is dit nie 'n beautiful belofte van wat die Heilige Gees vir ons en in ons gaan kom doen nie? Wanneer die Heilige Gees kom, dan gaan hy ons lei in die volle waarheid, in die hele prentjie, in alles wat daar is, in die volheid van die waarheid, gaan hy ons lei. En ek dink die eerste ding wat ons vir mekaar behoort te sê, is dat die Heilige Gees is gegee om te lei. Die Heilige Gees is gegee om te lei. Die Heilige Gees is gegee om ons te leer en ons te oortuig en ons te begelei. Maar ons belewenis van die Heilige Gees sal baie sterk afhang van ons bereidwilligheid om te hoor en te volg en te gehoorsaam. As die Heilige Gees gegee is om te lei, as die Heilige Gees gegee is om ons te begelei, dan sal ons ervaring van wie hy is, baie sterk afhang van ons bereidwilligheid, om hom te volg, en saam met hom te stap. Hy sal ons in die volle waarheid lei. Dit is so mooi wat Jesus hier sê, hy sê, ek het nog baie dinge wat ek aan julle wil bekend maak. Ek het nog baie dinge wat ek wil sê, maar julle kan dit nie nou verdra nie, julle kan dit nie nou hoor nie, maar die Heilige Gees kom en hy gaan jou lei in die volheid van die prentjie. Hy gaan jou lei in die volle waarheid, maar die Heilige Gees getuig en die Heilige Gees oortuig van net drie dinge. En Jesus lig hulle nogals baie pertinent uit hierso. Hy sê, wanneer die Heilige Gees kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. Dit is die boodskap van die Heilige Gees. Die boodskap van die Heilige Gees is die oortuiging van die sonde, van die geregtigheid en van die oordeel. En wat hy basies hierso sê, wat hierdie skrifgedeelte sê en wat die Heilige Gees vir ons kom sê, is hy sê vir ons, daar's 'n probleem. In die eerste plek moet ons dit weet. In die eerste plek moet ons daai ding besef. As die Heilige Gees hier is om ons te oortuig van drie goed, die sonde, die geregtigheid en die oordeel, dan is een van die goed waarvan hy ons oortuig 'n probleem. Daar is 'n probleem. Maar die goeie nuus is, daar is ook 'n oplossing. En dis een van die goed waaroor die Heilige Gees kom getuig. Is die oplossing. So daar's 'n probleem. Maar daar is ook 'n oplossing. En die laaste ding waarvan die Heilige Gees getuig, is saam met die probleem en saam met die oplossing, is daar ook 'n, wat ek sal noem, 'n dringendheid. Die sien die Heilige Gees getuig van sonde, van geregtigheid en van oordeel. Die Heilige Gees oortuig van die probleem, hy oortuig van die oplossing, en hy getuig en hy oortuig ook dat dit belangrik is. Hy oortuig en hy getuig ook dat dit saak maak. Want saam met die probleem is daar 'n oplossing en beide daai goed maak saak. Daar's 'n dringendheid. Die probleem waarvan die Heilige Gees praat is duidelik gemaak in hierdie skrifgedeelte. Die probleem is hierdie een. Die probleem is die sonde. Dis waarmee ons sit. Dis die lastigheid. Die oplossing is die geregtigheid. Laat die vlag van geregtigheid wapper. Daar's 'n probleem. Die probleem is die sonde. Daar's 'n oplossing. Die oplossing is die geregtigheid. En die dringendheid lê in die feit dat aan die einde van dit alles wag daar vir elkeen van ons oordeel. En dit is waarvan die Heilige Gees die wêreld oortuig. Kom ons kyk na hierdie drie goed waarvan die Heilige Gees oortuig. As Jesus vir ons sê dat die Heilige Gees gaan ons in die volle waarheid lei, en al waarvan hy getuig is hierdie drie goed, dan moet ons vir mekaar kan sê dat die volheid van die waarheid, die hele storie, is vasgevang in hierdie drie goed.
Die volle waarheid lê dan dus in hierdie drie goed. Die Heilige Gees lei ons in die volle waarheid. Hy slaan niks oor nie, hy skiep niks nie. Hy maak alles aan ons duidelik en wat hy vir ons duidelik maak, is die probleem, die oplossing en die dringendheid van die hele storie. Daar's 'n issue, maar daar's ook 'n oplossing en dit is belangrik. Dit is die getuienis van die Heilige Gees. Kom ons kyk, wat weet ons van die probleem? Wat ons weet van die probleem is die volgende. Wat ons weet van die probleem is die sonde. En ons besef ook dat daai probleem affekteer ons almal, dit tref ons almal. Wat ons weet van die probleem is universeel, dit tref almal. Wat sê Paulus Romeine 3? Romeine 3:23, almal het gesondig. Niemand is oorgeslaan nie, niemand het vrygekom nie, niemand het uitgemis nie, almal is in met hierdie ding. Almal ervaar die probleem. Almal is deel, dis 'n universele probleem, want almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie. Die tweede ding wat ons weet van daai probleem, die tweede ding wat ons weet van die sonde is, dit veroorsaak 'n skeiding. Jesaja 59 vers 1 en 2 sê, die arm van die Here is nie te kort om te help nie, en sy oor is nie te doof om te hoor nie. Dit is julle oortredinge wat skeiding gebring het tussen julle en julle God. Dit is julle sondes wat maak dat hy hom nie aan julle steer nie en nie na julle wil luister nie. Daar's 'n werklike probleem en die werklike probleem tref ons almal. Die werklike probleem is sonde en daarby is en was almal van ons al betrokke. En wat daai probleem bring, is dit bring skeiding. Dit maak dat die God wat ons liefhet, hom nie aan ons wil steer nie. Dit maak dat daar 'n gap is tussen ons en ons God. Sy oor is nie te swaar om te hoor nie en sy arm is nie te kort om te help nie, maar dit is julle oortreding wat 'n skeiding gebring het. Dit is julle sonde wat maak dat hy van julle af wegdraai. Dis 'n universele probleem en die uiteinde van daai probleem is die dood. Dis 'n lewensgevaarlike probleem. Dis 'n lewensbedreigende probleem. Dis 'n probleem wat lei na die dood. Paulus is direk. Romeine 6 vers 23, want die loon van die sonde is die dood. Dit is wat ons weet van die probleem. Tref ons almal en dit lei na die dood. Maar genadiglik is ons God goed en is daar ook 'n oplossing. Genadiglik is ons God goed en is daar ook geregtigheid. En wat ons weet van geregtigheid is dat dit net in hom te vinde is. Wat ons weet van geregtigheid is dat selfs ons beste pogings bewerk dit nie. Wat ons weet van geregtigheid is dat op ons eie aangewese sal ons dit nooit bereik nie. Wat ons weet van geregtigheid is dat daar net een is wat geen sonde ken nie. Wat ons weet van geregtigheid is dat dit kom net van Jesus af. En dieselfde skrifgedeeltes wat die probleem vir ons duidelik maak, begin ook wys wat die oplossing sal wees. Die oplossing is Jesus. Romeine 3:23. Romeine 3:23, almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie. Maar, en hierdie is nou 'n mooi maar. Jy weet, as jy en mamma vassit en jy hoor 'n jammer en dan kom maar 'n maar, is dit 'n lelike maar. Dan sit nie 'n lekker maar nie, maar hierdie is 'n lekker maar. Maar hulle word sonder dat hulle dit verdien op grond van sy genade vrygespreek vanweë die verlossing deur Jesus Christus. En hier kom ons by die oplossing uit. Daar's 'n werklike probleem wat almal van ons raak. Daar's 'n werklike probleem wat 'n skeiding in plek sit. Daar's 'n werklike probleem wat uiteindig in die dood, maar daar is ook 'n baie werklike oplossing. Daai oplossing is Jesus en ons word op grond van sy genade vrygespreek vanweë sy verlossing. Hom het God gegee as 'n offer wat deur sy bloed verzoening bewerk.
Versoening praat van die skeiding wat verdwyn. Versoening praat van die vyandskap wat nie meer daar is nie. Soos wat die sonde die skeiding gebring het, soos wat die sonde die probleem was wat die vyandskap ingebring het, so is die geregtigheid en die genade dit wat die versoening bring en die verhouding weer nader trek en die vyandskap uit die weg ruim. Hom het God gegee as 'n offer wat deur sy bloed versoening bewerk het vir die wat glo. Hierdeur het God getoon wat sy vryspraak behels. Hy het die sondes wat hy voorheen in sy verdraagsaamheid tydelik ongestraf laat bly het, vergewe. En daarin lê die oplossing van ons probleem. Maar dit help nog nie veel dat jy die probleem raak sien en die oplossing raak sien, maar nie besef hoe belangrik dit is nie. Jy sien, ek kan die hele dag vir jou vertel van die probleem. Maar as jy nie kan klein kry dat dit jou probleem is nie, dan maak dit nie soveel saak nie. Jy sien, my gunsteling tipe probleem bly nog steeds jou, ne? Weet jy hoekom? Want dit is nie myne nie. En 'n probleem is net 'n probleem as dit myne is. Die redding is net die redding as dit vir my is. As ek nie versuip nie en jy red my lewe, dan het die redding nog nie vir my iets beteken nie. Dis eers wanneer ek besef dat die probleem is my probleem, dat die oplossing vir my sin maak. So dis wat die Heilige Gees kom doen. Die Heilige Gees in die eerste plek oortuig ons van die probleem. Hy oortuig ons dat dit 'n probleem is wat nie net op hulle van toepassing is nie, maar dat dit ook 'n probleem is wat op my van toepassing is. En dan oortuig hy ons van hierdie oplossing. Hierdie oplossing van geregtigheid. En dan, op hierdie heel laaste bord, oortuig hy ons van die feit dat dit saak maak. Op hierdie heel laaste bord oortuig hy ons wat die relevantie daarvan is. Hoekom dit vir jou krities is. Hoekom dit vir jou kardinaal is. En hoekom dit vir jou waardevol is. En ek moet vir jou sê, hierdie woord mag hou nie meer as 3 keer in 'n preek sê nie. Kyk, as jy meer as 3 keer in 'n preek sê, oordeel. Dan slaan al 'n ligte sweekie op al wat 'n bolop is uit. Want dit is nou 'n tipe ding waaroor ons nie gereeld wil gesels nie. Is 'n ongemaklikheid, man. Moenie vir my judge nie. Jy judge my. Maar ek moet vir jou eerlik sê, ek sal veel eerder dat jy my judge. Want as jy my judge, is die konsekwensies basies ligte boeremusiek. Maar daar is 'n konsekwensie en 'n oordeel van veel groter konsekwensie. Daar is 'n oordeel wat veel groter konsekwensie dra as joune. As jy my judge, en jy hou nie van my nie, dan sal net een minder mens om jy te gesels. Maar as God jou judge, en jy kom aan die kort kant op van die reëling, is daar redelike ewige konsekwensies. Is daar redelike ernstige reperkusies. Is die konsekwensies redelik serieus. En die Heilige Gees sê, kom ek maak vir jou duidelik, daar is 'n probleem. Dis jou probleem. Dis nie die ander ou wat verdrink nie, dis jy wat verdrink. Dis nie die ander ou wat nodig het om hierdie boodskap dan vandag te hoor nie. Dis jy wat nodig het om hierdie boodskap vandag te hoor. Daar is 'n probleem en is joune. Own hom. Dis jou probleem. Maar daar is ook 'n oplossing. En wat daai twee goed waardevol maak, wat daai twee goed belangrik maak, is die feit dat daar ook 'n dringendheid is. Want hierdie lewe sluit af met 'n groot partytjie van oordeel. Dis die waarheid. Hierdie lewe maak klaar met 'n oordeel. Hierdie lewe sluit vir almal van ons af met 'n tyd van judgment, met 'n tyd van oordeel. 2 Korintiërs 5. 2 Korintiërs 5 sê ons moet immers almal voor die regterstoel van Christus verskyn, sodat elkeen kan ontvang volgens wat hy tydens sy aardse lewe gedoen het, of het nou goed was of kwaad was. Elkeen van ons gaan verskyn. En in Matteus 25 verduidelik Jesus vir ons min of meer hoe dit gaan lyk. Matteus 25 sê hy, dit is min of meer hoe die storie gaan afgaan. Hy sê in vers 31, wanneer die seun van die mens in majesteit kom en al die engele saam met hom, sal hy op sy koninklike troon gaan sit. Al die volke sal voor hom by mekaar gebring word en hy sal die mense van mekaar skei, soos 'n wagter die skape van die bokke skei. Die skape sal hy regs en die bokke links van hom laat staan. En dan gebeur die oordeel.
Die skape en die bokke word geskei en daar's 'n oomblik van oordeel en daar's 'n uitspraak wat staande gaan bly tot in alle ewigheid. En die uitspraak sluit af in vers 46 en hierdie mense sal die ewige straf ontvang. Maar die wat die wil van God gedoen het, die ewige lewe. So daar is 'n probleem. Wat lei na die dood. Maar daar is 'n oplossing wat die ewige lewe gaan gee. En dit maak saak want daar is 'n oordeel waarby nie een van ons gaan ontsnap nie. En daar is 'n dag wat elke een van ons en al die volke voor die troon van Jesus gaan kom staan en daar gaan 'n oomblik van uitspraak wees. Daar gaan 'n oomblik van oordeel wees en daardie uitspraak staan vas in alle ewigheid. Wat ek vir jou probeer sê is as jy sterf sonder die oplossing. As jy sterf sonder Jesus, dan word die dood wat die sonde bring 'n ewige dood. En as jy sterf sonder die oplossing, as jy sterf sonder Jesus, dan word die skeiding wat die sonde bring, 'n ewige skeiding. Maar die goeie nuus vir jou vandag is, dat jy nie hoef nie. Dis 100% vrywillig, of jy wil sterf in skeiding, en of jy nie wil sterf in skeiding nie. Baie keer op die internet, dan is die manne in 'n wille debat met mekaar betrokke. Ek kan dan nie 'n God dien, wat mense hel toe sal stuur nie. Teendeel, hy het niemand gestuur nie. Hy het almal uitgenooi, na die ander kant toe. Die wat gaan, gaan vrywillig. Die wat gaan op grond van eie vrye wil en keuse. Want terwyl die probleem realiteit is, is die oplossing 'n veel groter realiteit. En daai is een wat nie ek of jy ooit sal ontsnap nie. Hoor hoe mooi sê Paulus dit in Romeine 6 vers 23. Hy sê, want die loon van die sonde is die dood, maar die genade gawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus. En dit, my vriende, is die evangelie. Dit waarvan die Heilige Gees in ons midde getuig, die volle waarheid waarheen hy ons almal bly uitnooi, die volle waarheid wat hy voor ons almal se oë bly sit, is die waarheid van die evangelie. En die waarheid van die evangelie is opgesom in die sonde wat ons probleem is, in die geregtigheid wat ons net in hom kan vind, en in die oordeel wat 'n definitiewe en 'n besliste gewisheid is, wat vir alle ewigheid sal bly staan. Dit is die ewige waarheid waarin die Heilige Gees ons wil lei. Dis die hele storie. En dit is die storie van Paulus, dis die storie van Petrus en van Johannes en van Jakobus, dis die storie van die Nuwe Testament en jy hoor hom keer op keer wanneer mense tot inkeer kom. Jy hoor hom keer op keer wanneer mense die geleentheid aangryp om nie verlore te gaan nie. Jy hoor hierdie storie van die evangelie, die goeie nuus, keer op keer wanneer mense die geleentheid aangryp om nie toe te laat dat die skeiding 'n permanente een word nie. Om nie toe te laat dat die dood wat die sonde bring, die ewige dood word nie. Jy hoor hierdie storie, hierdie goeie nuus van 'n God wat sê ek is jou te lief. Ek het jou te lief om jou te los waar jy is. Ek het jou te lief om jou te los op die plek waar jy skuldig voor my bly staan. Ek het jou te lief om jou te los daar waar jy gaan verlore gaan. Daar waar jy die ewige dood tegemoet gaan. Daarom het ek vir jou gebring geregtigheid. Daarom het ek vir jou op die tafel gesit 'n offer wat vir jou genade bring, wat vir jou die ewige lewe sal gee. Hierdie is die goeie nuus. Dis 'n bietjie van die somberende nuus dat ons nie vir mekaar jok nie. Dis nie noodwendig slapenstyd stories nie. Ek is eintlik verstom oor slapenstyd stories. Nou die dag lees my vrou vir die kinders Noag in die ark vir 'n slapenstyd storie. Hoe moet 'n kind nou slaap? As jy weet dat daar 'n God in die hemel wat op een stadium almal gelyktydig versuip het. Mans, vrouens en kinders. Jy weet daai God wat ons sê nie bestaan nie, daai God wat nooit sal oordeel nie, lees net die Bybel. Kom by bladsy 2, kom daar uit. En hy het oor hulle geoordeel. Hy het dit laat reën op die aarde en hy het hulle almal versuip.
Dit klink soos oordeel. Dis nie 'n gemaklike gesprek nie. Dis nie iets waaroor ons gesels met ouma oor die teetafel nie. 'n Soet koekie glip nie so lekker af terwyl jy dink oor hierdie realiteit nie, maar die waarheid is, dit is wat dit is. Daar is 'n probleem. Genadiglik in ons God is daar 'n oplossing. En ek doen 'n beroep op jou. Wat sê Paulus? Ek doen 'n beroep op jou. Aanvaar die versoening wat Christus bewerk het. Ek doen 'n beroep op jou. Ek tree op as 'n gesant van Christus. Moenie dat die skeiding permanent word nie. Dis baie sleg. Moenie dat die dood, die ewige dood word nie. Dis onaangenaam. Jy gaan nie van dit hou nie. Sien die ding in sy saadvorm en maak hom sommer dan dood. Want ek weet, jy gaan nie hou van die vrug wat jy gaan pluk as daai saadjies groot word nie. Weet jy gaan nie hou van die vrug wat jy gaan moet pluk as jy aanhou om daai saadjies te saai nie, die vleessaadjies te saai nie. Ek weet jy gaan hou van die vrug wat jy gaan pluk van geregtigheid. Weet jy gaan hou van hierdie vrug. Ek weet dis waar lewe is, so ek doen 'n beroep op jou in die lig van wat kom. In die lig van dit wat nie een van ons gaan mis nie. In die lig van dit wat definitief is. Unavoidable as death. En wat sê Hebreërs 9? Dit is bestem dat elke mens eenmaal sal sterf. Jy is welkom om dit twee keer te probeer. Maar jy sal eenmaal sterf en daarna kom die oordeel. En dis die storie van die goeie nuus. Dis die evangelie. En eintlik is die evangelie 'n verskriklike sommerende saak. En eintlik is die evangelie 'n bietjie van 'n ongemaklike saak. Want dit konfronteer my direk. Dit konfronteer my hart, dit wys vir my wie ek is. En wanneer ons na die Nuwe Testament kyk, wanneer ons na die stories van Paulus en Petrus en Johannes kyk, dan kan ons sien dat daai manne het 'n konfronterende evangelie gedeel. Dan kan ons sien dat daai manne het die evangelie gedeel wat jou verplig het om hieroor te gaan nadink. Wat jou verplig het om te sê, ek moet my eie sonde in die gesig staar en ek moet die besluit neem of ek reg is vir die oplossing. Want daar's een ding wat ek nie gaan mis nie. Die oordeel is op pad. Hoor hoe klink dit? Handelinge 17 kry Paulus kans. Handelinge 17 is 'n verskriklike lekker hoofstuk van die Bybel. Die dinge gebeur daar. Paulus plant 'n kerk in Tessalonika. Hy's nie lank daar nie toe jaag hulle vir hom weg Berea toe. Kom hy in Berea toe, sy ook nie lank daar nie toe jaag hulle weer vir hom weg en toe land hy in Athene. Nou is hy alleen daar en hy wag vir sy makkers en hy loop deur die strate van Athene rond. Hy's daar op die markplein en die ouens aanbid al wat 'n afgod is. Ene, daar's 'n offertjie in 'n altaartjie in 'n dingetjie in 'n huitjie in 'n watertjie in 'n kossie en so word al wat 'n ding is geoffer. Dis 'n wierookie in 'n vleisie en 'n weet nie wat alsie, maar hy loop deur hierdie plek en hy sien net altare, altare, altare. God van hierdie, God van daai, fertiliteit en reën en vet lammers en wie weet wat alles, maar hulle aanbid al wat 'n ding is, houtstomp en boomstam. En hy kom op 'n stadium by 'n altaartjie uit en die altaartjie sê aan die onbekende God. Hy dog, flink dink, aan die God wat jy nie ken nie, hom verkondig ek aan jou. Ek het jou altaartjie gesien aan die onbekende God, nou kom ek vertel vir jou, wie is die God wat jy nog nie ken nie? Die God wat jy nog nie ken nie, is die een wat ons geskep het met sy eie hande. Die God wat jy nog nie ken nie, is die een wat ons gemaak het. Hy is nie afhanklik van ons offertjies en vleisietjies en watertjies en goetjies nie. Hy gee aan elkeen van ons lewe en asem en alles wat ons nodig het. En dan kom hy by die deel waar hy die evangelie deel en hy sê, God het die tye van onkunde oorgesien. God het die tye van die sonde oorgesien. Maar nou roep hy almal oral om hulle te bekeer, om hulle te draai na die oplossing, want hy het 'n dag bepaal waarop hy regverdig oor die wêreld gaan oordeel. Deur 'n man wat hy uitgekies het en as bewys daarvan vir almal het hy hom uit die dood laat opstaan. En daar verkondig Paulus die evangelie vir die ouens in Athene. Daar sê hy vir hulle daai tyd van onkunde, daai tyd van maak soos jy wil, wanneer jy wil, vir solank as wat jy wil. Daai tyd vir jy is die meester en jy is die leier en jy is die baas en jy volg jou vlees, daai tyd het God nou lank genoeg oorgesien en nou roep hy almal om hulle te bekeer.
roep hy almal om hulle te draai tot die geregtigheid, roep hy almal om hulle te draai tot die oplossing, roep hy almal om weg te beweeg van daai, te bekeer, beteken om te draai en te stap na hierdie, te stap na die oplossing, want ons een ware realiteit en dit is dat God het 'n man gekies deur wie hy die wêreld gaan oordeel, regverdig en as bewys daarvan, het hy hom ook uit die dood laat opstaan. Ons kan nie twyfel nie, ons kan nie vra nie, daar is 'n bewys daarvan, en het let daarin. En so hou Paulus aan, met sy verkondiging van die goeie nuus, of soos wat die Heilige Gees het sal sê, die verkondiging van die volle waarheid. Hier is die res van die volle waarheid. Op 'n stadium land Paulus in gevangenskap, hulle het vir hom daar vas, hy is onder die Romeinse Ryk en hulle het 'n goewerneur wat oor hom moet oordeel en hierdie goewerneur se naam is Felix. En op 'n stadium kry Paulus die geleentheid om 'n bietjie met Felix te gaan gesels. En Felix het 'n Joodse vrou, so daar's ietsie van hom wat 'n bietjie geïnteresseerd is in hierdie Joodse God. Daar's ietsie van hom wat 'n bietjie geïnteresseerd is in hierdie Christendom, hierdie Jesus. En hy roep vir Paulus en dit sê na 'n paar dae het Felix en sy Joodse vrou Drusilla. Dames, is jy nie bly, jy's nie Drusilla nie. Dis soos Dracula. Maar sy vrou is Drusilla. Ek wonder hoe Drusilla gelyk het. Ek dink as Drusilla sê roep jy vir Paulus, dan roep jy vir Paulus. Ek dink nie jy vra verdere vrae nie, want Drusilla het gepraat. Maar so is dit nou. Drusilla sê roep vir Paulus. Hulle roep vir Paulus. Hulle het vir Paulus laat haal om meer van hom te hoor oor die geloof in Christus Jesus. En ek wil hê jy moet hierdie prentjie baie mooi verstaan. Paulus is 'n man wat in gevangenskap is. Paulus is 'n man wat op death row is. Paulus is verhoor afwagtend en die dokter het nie weggeraak nie. Paulus is eintlik in die moeilikheid. Paulus is eintlik uit 'n sel uit gaan haal vir hierdie partytjie en wat die mense vir hom vra is Drusilla en haar man Felix, wat hulle vir hom vra is, verduidelik vir ons meer oor die geloof in Jesus. En ek wonder baie keer as die wêreld vir jou en vir my vra, verduidelik vir my 'n bietjie meer oor die geloof in Jesus. Wat sal ons vertel? Waar sal ons begin? Dis interessant waar Paulus begin. Paulus het met hom gepraat oor 'n lewe in gehoorsaamheid aan God. Paulus het die konsep van gehoorsaamheid aan God opgetel. Hy het gesê, ongehoorsaamheid aan God is die probleem. Ongehoorsaamheid aan God is die sonde. Die sonde lei na die dood. Ongehoorsaamheid is waar die moeilikheid is. En dan het hy met hom gepraat oor hierdie, die geregtigheid, die gehoorsaamheid aan God, die gehoorsaamheid. Verder gesels oor selfbeheersing en oor die komende oordeel. Jy sien, daar is 'n probleem en daar is 'n oplossing en dit maak wel saak. En dan kom 'n oordeel. Hoor wat sê Felix. Dit het Felix laat bang word. Is dit nog die reaksie waarvoor ek en jy gaan? Wanneer ons die evangelie verkondig. Is dit nog waarvoor ons hoop? Wanneer iemand vra, vertel my 'n bietjie meer van Jesus. Is ons nog daai ouens wat hoop dat wanneer ek jou nou 'n bietjie vertel het van Jesus, dat dit jou eintlik bietjie so bang maak? Dit voel nie vir my heeltemal so nie. Dit voel nie of die kerk heeltemal met daai is nie. Dit voel nie of dit nie is wie ons is nie. Dit voel nie asof ons eintlik wil hê mense moet 'n bietjie bang raak nie, maar Paulus sê, terwyl ek nou in 'n geval op death row is, terwyl hierdie desmoontlik die laaste keer is wat ek jou gaan sien, let alone iemand gaan sien, terwyl ek nou hierdie geleentheid het en jy wil nou weet van Jesus, kom en vertel jou van Jesus. Wat ek jou moet vertel van Jesus is gehoorsaamheid aan hom gee lewe. Wat ek jou moet vertel is ongehoorsaamheid aan hom is sonde en dit lei na die dood toe en dan kom 'n dag van oordeel en toe is Felix bang. Felix is bang. En hy sê, dit is nou genoeg. Gaan maar terug en as ek tyd het, sal ek jou weer laat roep. En dis die evangelie. Dis die getuienis van die Heilige Gees op hierdie aarde. Die vraag wat ek en jy vandag vir mekaar vra, is hoe? Hoe kom ek hier uit?
Hoe maak ek klaar met daai? Daai wat lei na die dood. Daai wat lei na skeiding, wat ook ewige skeiding kan word. Hoe maak ek klaar met dit? Hoe kom ek hier uit sodat daai dag 'n dag van oorwinning vir my sal wees? Sodat daai dag die dag van die prysuitdeling sal wees. Want daar's een van twee maniere om jou lewe te leef. Daar's 'n manier om jou lewe te leef dat daai dag die vreesaanjaendste gebeurtenis van jou hele bestaan sal wees. Maar daar's ook 'n manier om jou lewe te leef wat daai dag die grootste celebration van jou hele lewe sal wees. Die grootste opwinding, die grootste opgewondenheid. Paulus sê ek smag na daai dag. Paulus sê ek is in 'n tweestryd. Ek wil eintlik heen gaan. Ek wil eintlik my oomblik van oordeel kry. Ek wil eintlik afsterwe, want ek dan kan ek by God wees en dit is verre weg vir my die beste om by hom te wees, maar ter wille van julle sal ek maar bly. Ter wille van julle sal ek maar nog 'n bietjie aankap. Dit is beter vir julle dat ek maar nog 'n bietjie bly, maar eintlik sien ek so uit na hierdie dag. Eintlik kan ek nie wag om voor God te gaan staan en te sê Here, judge my nie. Oordeel my. Oordeel my, meet my volgens die waarheid van die woord. Oordeel my, meet my volgens dit wat u seun aan die kruis namens my gedoen het. Weeg my lewe in u skaal. Dis 'n dag van celebration. Die vraag is, hoe beweeg ons weg van daai plek af wat maak dat daai dag akelig gaan wees? Hoe beweeg ons na hierdie plek toe wat gaan maak dat daai dag die beste dag van my lewe sal wees? Dat daai dag die dag sal wees waar ek gaan hoor, well done, good and faithful servant. Well done, Mabel. Ek het uitgesien dat jy deur daai hekke stap. En kan jy dink die God van die heelal kyk na jou en sê ek het uitgesien na die dag wat jy deur daai hekke kom. Ek het uitgesien na die dag wat jy inkom. Ek's lief vir jou. Jy het goed gedoen. Jy's 'n freaking eyster. Kom hierson. Kom sit by my. En dis beskikbaar vir ons. En dan hoor ons die woord oordeel en ons is heel vreesbevange, maar die waarheid is dit kan die mooiste dag van jou lewe wees. Dit kan payday wees. Dit kan prysuitdeling wees. Dit kan Victor Ledorm wees. Dit kan doeksleerling wees. Dit kan die oomblik van celebration vir jou wees. As ons net kan leer om weg te staan van daai nonsens en verbonde te leef aan die een wat sy lewe vir ons gegee het. As ons net kan leer dat die vlees baat my niks nie. As ons net kan leer dat die oorwinnings wat die wêreld vir ons pad gooi is waardeloos. En as ons kan leer dat ware lewe is net in hom te vind. Hoe doen ons dit? Hoe doen ons dit? Hoe stap ons in daai plek in waar ons gered is? Hoe stap ons in daai plek in waar hierdie oplossing ons realiteit is? Hoe doen ons dit? Ek sou bly het gevra. Handelinge 2 vers 38. Toe antwoord Petrus hulle: "Bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus en God sal julle sonde vergewe en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang." Bekeer jou. Stap 1. Ek het in hierdie ding geleef, my maat. Sonde, soveel as moontlik, so lank as moontlik, so lekker as moontlik. Dit was my plek. Dis waar ek gaperheid het. Dit lei na die dood. Maar o, die saaitjies is so mooi. Dit lei na die ewige skeiding. O, maar nou is dit lekker. Maar hoe ek deel raak van die oplossing is met 'n bekering. Ek was in hierdie rigting op pad. Ek het besef dit lei na die dood. Ek het besef is nie waar ek wil wees nie. Ek het besef is 'n probleem. Ek het gedraai. Ek het tot bekering gekom. Ek het my laat bekeer. En ek het die oplossing begin volg. Ek het basies gesê, Here, U weet beter. Here, U weet beter. Ek het hom begin volg. Ek is gedoop en hy het daai nonsens uitgesort. Hy het daai ding vergewe. Hy het daai ding weggevat.
en hy het sy Heilige Gees in my gesit. Ek het hom ontvang as gawe. En as jy die lewe wil leef, wat daai dag die beste dag van jou lewe gaan maak, dan stel ek voor, jy doen dieselfde. Wat moet ons doen, broers? Vra die eerste Christene in Handelinge 2. Petrus sê vir hulle, vers 38. Sit hom op die bord dat die mense kan sien. Good things comes to those who wait. Toe man, maar ek nog aan. Jy sal my net eenvoudig moet glo. Is hy daar? Handelinge 2 vers 38. Toe antwoord Petrus hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus en God sal julle sonde vergewe en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang. Nou die temptasie is om na daai versie te kyk en te sê, so jy bedoel nou eintlik. So wat jy eintlik sê is, ek kan nie as ek nie en ek sal nie as daai nie en ek moet so en nie so nie. En die temptasie bestaan om hierdie ding te vat en om te bestudeer. Die temptasie bestaan om hierdie ding te vat en om te beredeneer. Die temptasie bestaan om hierdie boom van lewe te vat en te sê, kom ons bestudeer die wortels. Kom ons kyk of is dit so. Kom ons kyk of moet ek regtig eerste voor tweede. Kom ons gaan kyk na die dief van die kruis en kom ons gaan kyk na daai ou en kom ons gaan kyk na die ou en kom ons doen nog 'n paar taakstudies en kom ons gaan soek hierdie en kom ons gaan vra nog 'n paar vrae, want ek is nie seker of hierdie so moet en so moet en so moet nie. Ek is nie seker of bekering, die doop en die vergifnis en die Heilige Gees heeltemal so by mekaar loop nie. Ek wil jou asseblief vra om daai temptasie te weerstaan, want in hierdie lewe bestaan hierdie temptasie om die wortels te bestudeer in plaas daarvan om die vrugte te pluk. Kry jou neus uit die wortels uit en pluk die vrugte van die boom af. Jy kan nou na daai ding kyk en ons kan nou praat, bekeer. Ja, vertel my meer. Wat presies beteken dit? Hoe dink jy werk dit presies? Is daar bewyse van dit? Hoe moet dit lyk? Gaan kan ons sê doop? Hoe sal dit wees? Sal dit met 'n dooprokkie wees, 8 dae na geboorte, soos 'n besnydenis? Of sal dit wees wanneer jy tot bekering gekom het? Sal dit 'n onderdompeling wees of sal dit 'n besprinkeling wees? Kom ons bestudeer die wortels. Maar die probleem is, in al die bestudeer van die wortels, mis ons uit om die vrugte van die boom af te pluk. En ons land op 'n plek waar ons die wortels van die boom verskriklik goed ken. Ons kan die wortels van die boom beredeneer en debatteer en lekker beklei oor, maar ons het nog self nie van die vrug van die boom gepluk nie. Ek wil jou vra, vat dit vir wat dit sê en pluk die vrug van die boom af. As jy uit die probleem uit wil stap, na die oplossing toe en daai die beste dag van jou lewe wil maak, hier's hoe. Jy kom tot bekering. Jy laat jouself doop. Jy ontvang die vergifnis van sonde. En as dit met jou gebeur het, ontvang jy die Heilige Gees. En nou is jy op target. Nou is jy op trek. Dat daai dag die beste dag van jou lewe sal wees. Petrus verduidelik dit nog een keer in die brief wat hy skryf. In 1 Petrus 3 van vers 18 af. Hy sê ook Christus. Christus is die oplossing. Hy sê basies, die oplossing het eenmaal vir die sondes gelei. Hy sê die oplossing het eenmaal vir die probleem gelei. Die onskuldige, Jesus, vir die skuldige, ek, om julle na God toe te bring, die skeiding weg te neem, die probleem uit te sorteer. Christus, wat as mens doodgemaak is, maar deur die Gees lewend gemaak is, en so het hy na die geeste in die gevangenis gegaan, en daar sy oorwinning aangekondig. Dit is hulle wat aan God ongehoorsaam geblei het. Ongehoorsaamheid is deel van die probleem. Ongehoorsaamheid is nie deel van die oplossing nie. Ongehoorsaamheid is nie deel van die geregtigheid nie. Ongehoorsaamheid is deel van dit wat lei na die dood. Gehoorsaamheid is deel van die geregtigheid. Gehoorsaamheid is deel van die oplossing. Gehoorsaamheid lei na lewe.
Hy sê dit is hulle wat aan God ongehoorsaam gebly het toe hy groot geduld met hulle aan die dag gelê het in die tyd toe Noag die ark gebou het. Net 'n klein klompie in die ark, 8 in getal, is deur die water gered. En hier kom Petrus en hy sê, ons het gepraat oor die probleem. Die sonde is die probleem, die ongehoorsaamheid is die probleem. Ons het gepraat oor die oplossing, Jesus is die oplossing. Hy het eenmaal gelei vir die probleem om vir ons terug te bring na die oplossing, toe so dat daai 'n great dag kan wees. Hy sê, en in die lig van al dit kom ek wys vir jou hoe actuate daai ding in jou lewe. In die lig van al dit kom ek wys vir jou hoe reageer jy. In die lig van al dit kom ek vertel vir jou 'n storie van Noag en die ark. Daar is 8 gered in die ark. Die res is almal deur oordeel. Die res het almal die dood tegemoet gegaan, maar daar was 8 wat die lewe gekry het. Kom ek verduidelik vir jou. Net 'n klompie in die ark. 8 in getal is deur die water gered. Vers 21 sê dit dui op die doop waardeur julle ook nou gered word. Die doop is nie 'n afwassing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n bede tot God om 'n skoon gewete en dit red julle op grond van die opstanding van Jesus Christus. En dis die goeie nuus. En dis die goeie nuus waaroor die Heilige Gees op hierdie aarde getuig. En dit is die goeie nuus wat die Heilige Gees die volle waarheid noem. Daar was 'n probleem. Dan sê Paulus in Efesiërs, maar so was van ons ook. Maar nou in die oplossing het hy ons die geregtigheid van God gemaak. En die geregtigheid van God beteken dat daai dag is die beste dag van my lewe. Daai dag is die dag waarna ek uitsien. En vanoggend het ons die geleentheid om 'n kragtige en 'n praktiese herinnering van hierdie volle waarheid saam te kan geniet. Vanoggend het ons die geleentheid om nagmaal saam te kan gebruik. En ek wil jou aanmoedig vanoggend, as jy gered is, as jy die oplossing aanvaar het, as jy in verhouding met die Seun staan, wil ek jou aanmoedig, gebruik vanoggend nagmaal en vier die oplossing in jou lewe. Celebrate die oplossing wat hy gebring het. Maar as jy nie gered is nie, as jy nog nie die offer aanvaar het nie, as jy nog nie jou lewe oorgegee het vir die oplossing nie, moet dan nie nagmaal gebruik nie. Erken eers dat hierdie koekie wat ek hier eet, is die liggaam van Christus wat vir my gebreek is. En erken eers dat hierdie bietjie sap wat ek hier drink, is die bloed van Jesus wat vir my gevloei het vir die afwassing en vir die vergifnis van my sonde. As jy nog nie daai bewustheid het nie, as jy nog nie daai offer oor jou lewe aanvaar het nie, moet dan liewer nie vanoggend nagmaal neem nie. Dan is vanoggend eintlik eerder 'n kans om te sê, Here, hoe kom ek tot bekering? Here, hoe draai ek weg van die leierskap van my eie lewe? Hoe draai ek weg van my sondige menswees na U toe, na U geregtigheid toe, na die oplossing toe? Sodat ek U kan ken en dat ek soos Paulus sê in verbondenheid met U kan lewe, geesdriftig kan bly, U kan dien. Hoe doen ek dit? Vanoggend is 'n bietjie van 'n sombere oomblik. Maar ek wag eintlik net vir een van julle om op te spring soos Felix en te sê, genoeg nou. Genoeg nou. Ek sal jou weer laat roep as ek jou nodig het. Hierdie storie maak my bang. Hierdie storie dwing my om na my eie lewe in die spieël te kyk. Hierdie storie dwing my om myself op te weeg in die lig van die probleem, die oplossing en die oordeel wat om die draai is.